Hi liewe maatjies, ek hoop dit gaan baie goed met julle. Dit gaan sommer baie goed saam met Tannie vandag en ek hoop dat julle het ons laaste storie sommer baie geniet. Vandag gaan ek vir julle vertel die storie van Dawid en Goliat. Dawid was die seun van Isai, 'n Israeliet uit die stam Juda. Isai het 8 seuns gehad en Dawid was die jongste. Die Filistyne het hulle weermag opgeroep. Toe kom daar 'n baasvegter uit die weermag van die Filistyne uit. Sy naam was Goliat en hy was afkomstig uit Gat. Hy was 3 meter lank en so groot soos 'n reus. Daar was 'n bronshelm op sy kop, hy het 'n baie groot spies gehad. Goliat het gaan staan en na die manne van Israel geroep. Hy het vir hulle gesê: "Waarom het julle uitgekom om teen ons te veg? Is ek nie 'n Filistyn en julle almal Saul se slawe nie? Kies vir julle iemand om na my toe te kom. As hy teen my kan veg en my verslaan, sal ons julle slawe wees. As ek hom baas raak en verslaan, sal julle ons slawe wees en vir ons werk." Verder het die Filistyn nog gesê: "Ek staan die weermag van Israel al heeldag en verklein neer. Gee my tog iemand dat ons teen mekaar kan veg." Toe Saul en die hele Israel hoor wat die Filistyn sê, het hulle geskrik en baie bang geword. Die 3 oudste seuns van Isai het Saul na die oorlog toe gevolg. Die Filistyn Goliat het 40 dae lank vroeg in die môre en teen aand nader gekom en reg oor die Israeliete gaan staan. Isai het vir sy seun Dawid gesê: "Vat tog vir jou broers 16 kg gebraaide koring en 10 brode en bring dit gou vir hulle in die kamp. Die 10 kase moet jy na die baas van die weermag toe vat. Dan moet jy sommer kyk of dit nog goed gaan met jou broers en 'n bewys daarvan saambring." Dawid het die pak wat hy gedra het onder die sorg gelaat van die man wat die goed oppas en na die manne wat veg toe gehardloop. Toe hy daar aankom, vra hy sy broers hoe dit gaan. En terwyl hy nog met hulle praat, kom die baasvegter Goliat, die Filistyn uit Gat, juis uit die linies van die Filistyne, vorentoe en hy praat weer so. Dawid het dit gehoor. Toe die Israeliete die man sien, het hulle almal vir hom gevlug en hulle was baie bang. 'n Israeliet sê toe: "Julle sien hierdie man wat vorentoe kom. Hy kom net om Israel te verkleineer. Die man wat hom verslaan, die koning sal daardie man baie ryk maak en sy dogter sal met hom trou en die man se familie sal in Israel geen belasting betaal nie." Dawid het vir die manskappe wat by hom staan gevra: "Wat sal gebeur met die man wat die skande van Israel wegneem en die Filistyn daar ander kant verslaan? Wie is hierdie heiden, hierdie Filistyn nogal, dat hy die linies van die lewende God verkleineer?" Die manskappe het dieselfde vir hom gesê: "So sal gedoen word aan die man deur wie die Filistyn verslaan word." Dawid se oudste broer Eliab het gehoor wat hy met die manskappe praat en Eliab het hom vir Dawid vererg en gesê: "Waarom het jy hierheen gekom en aan wie het jy daardie klompie kleinvee in die droëveld afgegee? Ek ken jou vermetelheid en kwaadwilligheid. Jy het net hierheen gekom om na die geveg te kyk." Toe sê Dawid: "Wat het ek nou gedoen? Is dit dan nie 'n belangrike saak nie?" Dawid het van hom af weggedraai na 'n ander een toe en dieselfde gevra en die manskap het hom geantwoord soos die eerste. Almal het gehoor wat Dawid sê. Die manskappe het dit vir Saul vertel en hy het hom laat haal. "'n Mens moenie oor hom moedeloos word nie," sê Dawid toe vir Saul. "Ek sal gaan en teen hierdie Filistyn veg." Maar Saul sê vir Dawid: "Jy kan nie teen hierdie Filistyn gaan veg nie, want jy is jonk en hy is al 'n vegter van dat hy 'n kind is." Toe sê Dawid vir Saul: "As ek die kleinvee van my pa oppas en daar kom 'n leeu of 'n beer en dra 'n lam weg uit die kudde, gaan ek agter hom aan en ek slaan hom dood en red die lam uit sy bek uit. As hy op my afstorm, dan gryp ek hom aan sy baard en slaan hom dood. Ek het die leeu en ook die beer doodgeslaan en hierdie heiden, hierdie Filistyn sal soos hulle word, want hy het die linies van die lewende God verkleineer." Verder het Dawid gesê: "Die Here wat my gered het uit die kloue van die leeu en die kloue van die beer, hy sal my red uit die mag van hierdie Filistyn." Toe sê Saul vir Dawid:
gaan, en mag die Here by jou wees. Saul het sy eie uitrusting vir Dawid laat aantrek. Hy het 'n bronshelm op sy kop gesit en hom 'n harnas laat aantrek. En Dawid het Saul se swaard bo sy uitrusting vasgegord. Maar hy kon nie loop nie, want hy was dit nie gewoond nie. Dawid sê toe vir Saul, ek kan nie hiermee loop nie, want ek is dit nie gewoond nie. En Dawid het dit uitgetrek. Hy het sy kierie in sy hand gevat, 5 gladde klippies in die spruit uitgesoek en dit by sy skaapwagtersgoed in sy slingersak gesit. En met sy slingervel in die hand het hy op die Filistyn afgeloop. Die Filistyn het al hoe nader gekom na Dawid toe, terwyl sy skilddraer voor hom was. Toe hy vir Dawid sien, het die Filistyn hom met minagting aangekyk, omdat hy jonk was, met 'n rooi gelaatskleur en 'n mooi voorkoms. Die Filistyn het vir Dawid gesê, is ek 'n hond dat jy met kieries na my toe kom? Hy het Dawid toe in die naam van die Filistynse gode vervloek. Verder het die Filistyn vir Dawid gesê, kom 'n bietjie hier dat ek jou vleis vir die voëls en vir die wilde diere kan gee. Maar Dawid sê vir die Filistyn, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here die Almagtige, die God van die linies van Israel, wat jy verkleineer het. Vandag sal die Here jou in my mag oorgee, sodat ek jou kan verslaan en jou kop van jou lyf afkap. Dan sal ek vandag nog die lyke van die Filistynse laar vir die roofvoëls en vir die wilde diere gee, sodat die hele wêreld kan besef dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie hele mense besef dat die Here nie deur swaard of spies verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy julle in ons mag oorgee. Toe die Filistyn regmaak en nader kom om Dawid te ontmoet, het Dawid die Filistyn vinnig op die vegter en tegemoet gehardloop. Toe steek Dawid sy hand in die sak, vat 'n klip daaruit, gooi met die slingervel en tref die Filistyn teen die voorkop. Die klip het in sy voorkop ingedring en hy het vooroor geval op die grond. Met die slingervel en klip was Dawid sterker as die Filistyn en het hy hom verslaan en doodgemaak. Dawid het nie eens 'n swaard by hom gehad nie. Toe het Dawid gehardloop, by die Filistyn gaan staan, sy swaard gevat, dit uit die skere getrek en hom van kant gemaak. Hy het sy kop daarmee afgekap. Die Filistyn het gesien dat hulle held dood is en het gevlug. Die manskappe van Israel en Juda het opgestaan, die aanvalskreet uitgeskree en die Filistyne agtervolg tot by die ingang van Gat en die poorte van Ekron, sodat die gesneuweldes van die Filistyne op die hele pad gelê het. Daarna het die Israeliete teruggekom van die strawwe agtervolging van die Filistyne en hulle kamp geplunder. Toe Dawid terugkom nadat hy die Filistyn verslaan het, het Abner hom gevat en voor Saul gebring met die kop van die Filistyn nog in sy hand. Saul het vir hom gevra, seun, wie se kind is jy? Die kind van u onderdaan Isai uit Bethlehem, het Dawid geantwoord. Maatjies, dit is hoe Dawid vir Goliat die reus verslaan het. Ons kan hier lesse leer van Dawid af, en die eerste les wat ons kan leer is dit. Dawid het sy pa Isai gehoorsaam, wanneer sy pa vir hom werk gegee het om te doen. Dawid was gehoorsaam aan sy ouers. Die tweede les wat ons kan leer is dat Dawid nie lui was nie. Maatjies, hy het sy pa se skape en beeste opgepas. My maatjies, wanneer julle ouers julle werk gee om te doen, moet julle gehoorsaam wees en dit doen. Moenie net altyd wil speel die hele dag nie. Wanneer jy huis toe kom van die skool af, doen jou huiswerk en die take wat jou ouers jou gee en daarna kan jy met jou maatjies gaan speel. Die derde les wat ons kan leer van Dawid is dat Dawid op God vertrou het. My maatjies, hy het nie op homself vertrou toe hy teen Goliat gaan veg het nie, maar hy het op God vertrou en God het vir hom laat wen oor die Filistyn. Liewe maatjies, ek hoop julle het hierdie storie geniet van Dawid en dat julle Dawid se voorbeeld sal volg om 'n goeie kind te wees. And remember, Auntie loves you, but Jesus Christ loves you so much more. And you must stay safe until next time. Bye.